Goed, graad 10, vraag 2 van die mokvraagstel, julle voorbeeldvraagstel, gaan net oor financiële state. Dit tel dan ook die meeste punte in die opkomende toets, so maak seker dat jy alles dit van my kry. Ek het in môre se toets ook van die formate vir julle ingetik soos wat het hier is, so julle kan ontspan oor dit. Daar is hier en daar plekkies wat uitgelaat is, soos hier ook maar. Nie alles was 100% ingetik nie, maar julle hoef nie grootliks daaroor te bekommer nie. So kom ons hanteer gou hierdie vraag. Hier is jou vooraansuiveringsproefbalans met jou balansstaat en nominale rekeninge. Ons balanseer aan die onderkant voor die aansuiverings. Julle weet, julle moet ook na die aansuiverings balanseer, want jy maak 'n verandering wat 'n debiet affecteer, een verandering wat de krediet affecteer. So op die ouwend van die dag moet jy steeds balanseer, al het jy met foutieve bedrag gewerk. Aansuivering 1. Een vertrek in die gebouw word onder verhuur sedert 2009. Kom ons kyk gou. Jy weet, jy gaan nou by hier inkomste werk. Ons is nou op 30 juni 2017. Nou, hoekom sê die vraag, kyk wat is die jaar getalle, hoekom praat die vraag nou van in 2009? Het is maar net om jou die mekaar te maak, en het is maar net om vir jou te sê, jy stap al een lang pad met hierdie hierdes. Maar maak nie saak wat nie, in een gewone jaar behoort jy net 12 maande se huur te wys, dit is die kruks van die saak. Nou sê dit Julie 2017, Julie is hier. Se huur is reeds ontvang. So op hierdie stadium het jy 13 maande se huur wat jy ontvang het, wat nie mag wees nie. So wat jy moet doen is, jy moet jou 16250 deel deur 13, dit gee vir jou 1250 as ek reg kan onthou van my memo af, en dit beteken ek moet hierdie huur uithaal. Nommer 1. Wat is sy kontrarekening? Vooruit ontvangde inkomste. Dit is by nota 8. Kan julle sien hoekom ek 'n groot voorstander is om twee keer 'n klein nommer 1 by die bedragie te maak? Want dit hou my mentally in check dat ek op twee plekkies gaan werk het. Indien daar ooit tyd oorbly aan die einde van 'n vraestel, kan jy dit altyd kontroleer of jy twee nommer 1s of miskien voel 'n mens jy wil nou jy verander dalk jou bedrag of waar jy dit geplaas het, dan kan jy net gou-gou vir jou nommer 3s of nommer 5s kyk en dan kan jy vinnig die verskuiwing maak. Graad 10, in hierdie geval wat ek nou net met jou gedoen het, sal dit 2 punte tel. Jy sal een van die 2 punte kry, indien jy geminus het. So al het jy die bedrag verkeerd, sal jy nog steeds 'n punt kry, omrede jy vir my sê, juffrou, ek sien dit is vooruit, en ek besef dit mag nie in my boeke wees nie, so kyk juffrou, ek minus. En vir daai konsep word jy beloon en jy kry reeds 'n punt vir dit. En sien julle wat ek sê, al het jy op R1000 uitgewerk, wat nou verkeerd sou wees, as jy die R1000 op twee plekkies het, behoort jou boeke steeds te balanseer. Klaar gedoen. Nommer 2 was vir julle allemaal moeilik gewees, so ek vra vir julle om mooi te kyk, ek het dit met julle hanteer, julle het maar net vergeet. Goed, is eindelijk een gewiskunde geletterdheid som, so allemaal is in staat om dit te doen. Die gaan ons debiteer, simpel Simon, het uitstaande skuld. So hy skuld vir jou geld. Sy insolvente boedel, so nou is hy bankroot, hy kan nou nie by jou betaal al jou skuld nie. Hy het nou 'n boedel, wat 'n dividend van 25 cent gaan betaal. So vir elke rand wat hy jou skuld, kry jy 25%, jy kry 'n stikkie daarvan, is daarom beter as niks, maar jy kry nie alles nie. Die probleem is, ek gee nie vir jou in hierdie vraag die ou se oorspronklike skuld nie. Jy moet dit kan uitwerk. Ek sê nie vir jou hy skuld R1500 nie. Ek sê nie vir jou hy skuld R2000 nie. Ek sê net vir jou hy skuld jou
en jy het 25 cent gekry, hoor nou, een som totaal van dit en dit is ontvang. Ouens, die 25 cent is die 375 rand. So nou kan jy mos die 75 cent uitwerk. Jy kan het uitwerk. Hoe moet jy dit uitwerk? Dan vat jy 375, soek op het. Wat soek ek? 75. Wat het ek? Die 25. Dit gee vir my, kan nie onthou nie, 1125. 1125. Toets jouself. Toets jouself. So as ek sê die 75 is 1125 en die 25 was 375, dan sê ek die oorspronkelike skuld was 1500. Kom ons kyk, 1500 maal 25 op 100. Dit werk uit. Baie eenvoudig. Waaroor gaan hierdie? Dit gaan oor, jy skryf iemand af as oninbaar. So een van jou eerste uitgawes hierso, oninbare skuld, dis 1400, jy het nou meer mense wat oninbaar is. Jy het meer mense wat jou nie gaan betaal nie, so hier moet 'n plus wees. Oninbare skuld beteken dat jy nie die debiteur se geld gaan kry nie, so jy minus daai 1125 vir my hier uit die debiteure uit. Nommer 3. Sien, daai vragie sal jou bietjie langer in 'n toets besig hou, reg? En dis goed so. Maar julle gaan nou sien, gaan ons by transaksies kom wat jou minder as 30 sekondes kan vat. Dan bou jy tyd op vir daai transaksies wat bietjie meer berekeningswerkies het. Nommer 3 was ook moeilik gewees. Kom ons kyk. Ingesluit by advertensies is 'n bedrag van dit wat vir 'n 9 maande kontrak vanaf daai datum, geen mens kan so dink nie. So mens moet maar net 'n tydlyn teken om sin te kan maak. So ek gaan my tydlyn gou-gou hierso teken van die advertensies vir julle. 30 Junie 2017. OK. Lees weer. Ingesluit by advertensies is 'n bedrag van 2700 wat vir 9 maande betaal is. So jy het 'n 9 maande special of iets. En jy het dit op 1 November het jy met hierdie kontrak begin. So kom ons kyk nou. November, Desember, Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie. Junie moet jy stop. Maar dis 'n 9 maande kontrak. So 8 maande mag in ons jaar wees, dan is 1 maand buite, want jy het van hier af vir 9 maande 'n kontrak uitgeneem of 'n special of wat ook al. So 2700 maal met een van die 9 maande wil ek uit my boeke uit hê. En dit is R300. Kan jy sien hy's buitekant? Kan jy sien hy klaar vir hom betaal? Dit is 'n vooruitbetaalde uitgawe. So jy gaan by advertensies gaan. Wat is daai bedrag julle? 6469. 6469 en jy gaan R300 van hom minus. Want dit moet nie in my jaar wees nie. Dit is 'n vooruitbetaalde uitgawe. Dit kom by nota 5. Vooruitbetaalde uitgawe R300, dis nommer 3 gewees. Is almal by? So daai een gaan jy ook 'n bietjie langer vat. Maar ek gaan nou hierdie teen real time doen. So kyk gou, kom ons kyk hoe lank vat hierdie een jou, want jy het nie 'n tydlyn of niks om nodig nie. So vandat ons begin.
Die water en ligte rekening vir Junie, nou denk ek onmiddellik Junie, is nog in my tydperk. Vir Junie het jy die water en ligte rekening gekry, maar jy het nog nie betaal nie. So my water en elektrisiteit rekening van 7053 moet groter word met 632. En onmiddellik draai jy om na opgelope uitgawe toe. Dit is by nota 8, as ek net so toe geblaai kan kry. Opgelope uitgawe. En jy gaan hom daar insit vir my. So daar gaan jou baie vinniger vat. So daar sal genoeg tyd wees vir jou. Ons werk op 'n gemiddeld van 2 minute per transaksie. Jy het genoeg tyd. Goed, volgende een, nummer 5. Hierdie gaan ook vinnig wees. Voorraad met 'n kosprys van dit en dit is deur die eienaar geneem. Geen inskrywing is gemaak nie. Voorraad is by nota 4. En hy het voorraad geneem, so uitgaan my voorraad. En wat is die kontrarekening? Onttrekkings. Onttrekkings, daar is sy hakkie, hy het meer onttrek op die oomblik. Sien, hoe vinnig vat daai ene. So dan het jy nou amper al 'n minuut opgemaak wat jy vir 'n ander transaksie het. Ontspan daaroor. Waardevermindering, dit gaan ek vir jou gee, want vraag 1, jy moet asseblief die video gaan kyk, vraag 1 hanteer ek waardevermindering op sy eie. Waardevermindering is 12000. Jy weet waardevermindering kom by nota 3. En jy sal sien, ek het reeds nota 3 vir jou gedoen. So dit is waar sy een been sou wees, en waar sou die kontrarekening wees, op die inkomste staat self, waardevermindering, R12000 net daar. Nog enetjie, vinnig. Nommer 7. Die telefoonrekening is as 'n diverse uitgawe aangeteken. So jy weet ek gaan by telefoon en by diverse uitgawes werk. Telefoon is 6897 en diverse is 8200. Wat sien is plus, wat sien is minus? Die een wat die fout is, moet jy uithaal. En dit was bedoel as telefoon, so telefoon is veronderstel om te vermeerder. Jy kan niks op die oomblik by bank doen nie, maar dit kom nog. Daar kom nog 'n verandering wat daarby gaan wees. Goed. As julle sou sien, nommer 8 en 9 gaan eintlik oor dieselfde ding, maar ek het vir die voorbeeld vrae sal dit vir jou gesplit om dit 'n bietjie makliker te maak, maar dit gaan albei oor vaste deposito. So kom ons hanteer die een en dan die ander ene. Rente op die vaste deposito. So met ander woorde, ek kry geld. Dis wat in jou gedagtes moet wees. Vir 3 maande is steeds agterstallig. So vir 3 maande kry jy nie geld nie. Goed, dit word nie gekapitaliseer nie. So jy moenie werk met rente en vaste deposito nie. Jy moet eintlik werk met rente en bank, maar nou kan jy nie met bank werk nie, want jy het nog nie dit ge. So nou werk jy met rente en opgelope inkomste. So, kom ons gaan doen opgelope inkomste, dit is by nota 5. Ons gaan nou die rente uitwerk. Kom ons vind dit eers uit waar moet dit kom. Opgelope inkomste, ons gaan nou die rente uitwerk en dit hierso sit. En dan moet dit by rente ook kom. Nou, ek het vir julle gesê, ek het nie 'n rente nota hier in nie. En die bedoeling is dan nou, dat julle dit op die inkomstestaat dan self doen. As ek nog rente moet kry, dan moet hierdie vermeerder. Maak dit sin. Kom ons werk dit gou uit. Hoeveel rente moet ek kry? Kom ons kyk eers hoeveel het ek belê. Wat is my belegging? Kom ons kyk by die begin inligting. Waar is dit? Ek gaan sommer so maak as dit reg is. My belegging is 10000.
Is het zo? En kijk hoe ek hierdie weggesteek vir julle. Ek het die 8% hier kom wegsteek. So jy het R10.000 spaargeld. Jy kry 8% rente vir die jaar en jy kort 3 maande se rente. Is dit R200? Dis R200 wat moet bykom. So jou rente moet wie meer word met R200. Jy is haastig en in afwachting by jou opgelope inkomste oor R200 se opgelope inkomste wat jou kant toe behoort te kom. Volgende een. Nommer 9. R5000 van die vaste deposito verval in Desember. Dit is nou Junie. Desember is in 6 maande se tyd. So, dan beteken dit, dat hierdie belegging wat jy het van 10.000, nou hierdie is jou langtermijn afdeling. Jy gaan vir my R5000 hier uithaal. 10 minus 5, dit geef vir my hier R5000. En wat gebeur met hierdie R5000? Het jy dit al gekry? Nee, maar dit is kontant wat jy tot jou beskikking gaan hê baie binnenkort, want hier werk ons met die korttermyn been van hom. Moenie by bank werk nie, jy het dit nog nie gekry nie, dit is net in die beplanning. Nommer 10. Die bank staat toon die volgende: bankkoste, rente. Ouens, gaan die bank vir jou vra, gaan die bank vir jou toestemming vra om bankkoste te vat. Hulle vat dit net. So jy het nie geweet hulle het dit uit jou bank uitgevat of hoeveel hulle gaan vat totdat jy die fisiese bankstaat sien. So wanneer jy met bankkoste werk, dan moet jy verstaan die bank het dit reeds uit die bank uitgevat. So jy het nie meer daai geld nie. Hoeveel bankkoste? 1700. En hoeveel rente kry ek? 400. Kyk hoe werk die bank. Jee, hulle beloon jou, want jy gebruik hulle as 'n bank, maar kyk met wat klits hulle jou. Sien, hier is nommer 10. Nou moet ons die twee ander kontrarekeninge gaan kry. Die een gaan wees bankkoste. Daar is nie 'n saldo vir hom nie, dis eintlik verkeerd van my. Ons nie die hele tyd bereken, ons kan nie dat jy vir die boodskap daarop geplaas sal stuur. Eksamenhoosters by die beste toe kom aanbou. Baie dankie. Daar behoort eintlik 'n saldo te wees, maar ek het nou nie een gehad nie, maar you just go with it. En die rente wat jy kry, stem julle saam, dit gaan by rente inkomste wees, jy gaan daai R400 vir my daar bysit. Sien dat jy 1700 hier en op 'n ander plek en 400 hier en op 'n ander plek, so dan moet jy balanseer. Jy sal balanseer as jy dit in toon hou en in plek hou. So jy tevrede tot daar. Goed. Een van my gunstelinge is, jy het 'n stoktyd gedoen en jy het verbruiksgoedere wat oorgebly het en jy het voorraad wat oorgebly het. Verbruiksgoedere wat oorbly is 'n bate. Ons wil al die dinge wat oorbly as 'n Desember vakansie is van die skool, wil ons tog mooi toesluit en bære, want alhoewel ons dit gaan opgebruik, is dit nou van waarde. So jy gaan hier verbruiksgoedere voorhande hê en dit is 360. Jy 360 se skoonmaakmiddels of wat ook al wat oorgebly het. Dit beteken, jy moet hier by verbruiksgoedere 3543 moet jy gaan uithaal wat oorgebly het. Kom ons onthou nou weer, die bedrag wat ek uiteindelik hier gaan skryf, wil ek hê as die uitgawe.
Dit wat jij oor het, is mos een bate. Je kan ons niet een bate en een uitgave in een rekening heen. So jy haal die bate uit en je vertoon hem op sy eie. Maar ons het nog iets getel, handelsvoorraad. Die voorraad wat jy getel het, is verseker jou finale bedrag, wat jy hier vir my inskryf by nota 4. Nou moet jy jou hakkie aanpas, om by jou finale getal te kom. Want of jy gaan een tekort of een surplus hê. So nou kyk ek hier, 8960, ek is bewus van daai wat die eienaar gevat het. So, volgens my moet ek op dit staan, maar toe jy gaan tel, toe kry jy minder, so wat het met die 610 gebeur? Weet nie, maar jy het nou een handelsvoorraad tekort. Nummer 11. Jy moet die handelsvoorraad tekort hier kom inskryf. 610. En die laaste stukkie, die eienaar het sy kapitaal met 130 verhoog. Dit is aangeteken. So dit is bietjie vreemd, want jy gaan hom nou net op een plek toon. En dit is hier by additionele kapitaal. Baie belangrik, wat is my kapitaal in my boeken? Ek is jammer, 130, dankie dat julle wakker is. Wat is my kapitaal hier in my boeken? Op watter datum? Die einde van die jaar. En wat sê hierdie transaksie? Hierdie is aangeteken. Daarom gaan ek my 213 hier hê. En ek gaan terugwerkend by 83490 uitkom. En dit is waar jou meeste punte gaan lê, is by daai eerste inskrywing. Hoeveel tyd het ons oor? Ons tyd is omtrent uit. Kom, ek wil net gou wrap-up hierso vir jou wys. Op die ou einde van die dag, gaan jy hier uitkom by 'n netto wins van 101265. Jy moet dit na nota 7 toe vat. As jy R5 hier kry in die toets, dan gebruik jy daai R5 verder en jy sal punte kry. 101265, dit moet hierna toe kom, 101265, en dan het jy alle inligting om af te sluit. Om tyd te bespaar, ek weet die meeste van julle het hierdie gedoen, gaan ek aan een van my ander klasse se memo vir jou wys. Kom ons begin by nota 8, ons het nou deur al die veranderinge reeds gegaan. Nota 8 eindig op 8854, Dit gaan skryf jy dan op die gesig van die balansstaat. Nota 7, nadat ek die inkomstestaat se geld ingesit het en die onttrekkings aangesuiwer het, 304205, gaan skryf dit aan die voorkant. Kontant en kontant ekwivalente, hierdie wisselgeld het nie verander nie. Mens moenie vergeet om dit wat nie verander het nie, te kom oordra. Debiteure 5005. Die laaste nota vir nou, nummer 4, is 8360. Ek sal nou die foto's ook van hierdie memorandum vir julle aanstuur. En nota 3 het ek klaar vir jou hierso ingevul. Kan jy sien, nota 3 is klaar ingevul. So kyk op wat eindig my balans staat. 343059. En aan die onderkant ook, jy kan hier die video pause om net jou foutjie te soek. 343059. In hierdie geval was bank positief, so jy werk nie met 'n oortrokke nie. En ek het in hierdie oefening niks gesê van die lening wat beplan word om afbetaal te word nie, so dan ignoreer jy maar net dit. En dan is ek seker jy wil almal nou die inkomste staat sien, want miskien is dit daar waar die meeste van julle nie op die korrekte netto wins
van 101265 geëindig het nie, daar was geen rente nie, so die twee totale is dieselfde. Nota 1 sou hier ingekom het, salaris en loone het nie verander nie, so hy is net 'n oorskryf bedragie. Kom ek wys dit vir jou van bo af en dan kan ons sien waar julle foutjies is. So graad 10s, baie baie sterkte. Ek hoop julle doen sommer môre baie baie goed in die toets. Ek weet daar is baie van julle wat baie hard gewerk het. Ek hoop regtig julle pluk die vrugte van julle moeite.